Goeiemôre, goeienaand, goeiedag, waar ook al jy op die aardbol hierna kyk. Is dit miskien oggend, aand of iets by jou? Nou, al is die tydsverskil daar, het ons die lekker voorreg saam met mekaar om Bybelstudie te kan doen wat 'n verskil wil maak. En die volgende paar boodskappe wat ek in jou hart gaan wakker maak, gaan oor God se saak. Ek noem het sommer net kortweg die saak. Nou, wat is die saak? Ek gaan jou help om dit beter te verstaan, deurdat ek jou terug gaan vat in die Ou Testament, en ek gaan hier na hierdie berge toe beweeg, waar jy in die agtergrond sien, waar God met Moses ontmoet het, vir hom die wet gegee het, en waar Moses die uitdaging gehad het, om die volk Israel dan nou uit slavernij na 'n beloofde vry land te kon neem. Nou, wanneer ek en jy die Bybel ernstig opvat, of dan nou lekker begin lees, laat ek eerder so sê, dan is dit so, dat enige saak het 'n begin en 'n einde. So as ek met jou wil praat oor Moses se saak wat ek wil vasvang in Exodus 18 vers 18, waar Jethro kom en vir hom sê, jy sal heeltemal uitgeput raak, jy sowel as hierdie volk wat by jou is, want die saak is te swaar vir jou. Jy kan dit nie alleen doen nie. Dan wil ek jy moet weet dat die saak is groter as die persoon. En ons het te make met God se saak. Nou, ek gaan hierdie diagram en hierdie kernvers, Exodus 18 vers 18, gebruik in die volgende paar sessies wat ek met jou tyd gaan spandeer, om jou te help om te verstaan dat enige iets het te begin, en dan is dit, en dan eindig dit. So, iewers kom jy by die einde van die begin, en iewers gaan dit aan en aan, en dan kom jy by die begin van die einde. Nou, wanneer ek met jou gaan praat oor Moses en gaan probeer help om te verstaan wat die saak is, gaan ek spesifiek raak aan God se saak met Israel, waar hulle slawe was en wat God vir hulle belofte gee van 'n beloofde land en van vryheid. En dan moet hulle die aand, of dan nou die tyd wanneer hulle uit Egypte uitgaan, moet hulle die pasga ervaar. En dit is waar Exodus 12 vers 24 tot 25 vir my inkom, is dat God sê vir hulle deur Moses, onderhou dan hierdie saak as 'n insetting vir jou en die kinders en jou kinders tot in ewigheid. En as jylle in die land kom wat die Here aan jylle sal gee, soos hy beloof het, moet jylle hierdie diens onderhou. Nou, ek wil baie maklik of eenvoudig met jou beweeg in die tekst, en ek wil hier moet weet dat wanneer ek en jy met God se saak te maak het, het God 'n tydlose saak met die mense. Dit maak nie saak wat hulle doen nie. Ja, God se saak sal altyd sterk staan, en daarom wil ek hê jy moet weet dat God se plan is niks anderster as om saligheid en redding te bewerkstellig nie. So, toe Moses uitgeput raak van die volk wat met al hulle sake na Moses toe kom, en elkeen het 'n saak met iemand anderster, en almal wil weet wanneer gaan dinge dan verander, dis daar wat Jethro op die toneel verskyn, en hy sê vir Moses, Moses, dis tyd vir jou om te besef, jy kan die saak nie alleen doen nie. Maar ek dink, dit was nie die klomp verskillende goed wat gebeur het met die volk, en Moses moet antwoorde soek en oplossings kry nie. God het een saak, die saak van die pasga met hulle. En daarom, as 'n mens sou verder lees, hoe dat God vir die volk wil sê, julle kan nie met leë hande na my toe kom nie, julle moet
waardig wees as julle na my toe kom. En in Exodus 23 lees ons die fees van die ongesierde brode moet jy hou. 7 dae lank moet jy die ongesierde brode eet, soos ek jou beveel het, op die bepaalde tyd in die maand Abib, want daarin het jy uit Egypte uitgetrek, maar hulle mag nie met leë hande voor my aangesig verskyn nie. Ek wil jy moet sien dat God se saak gaan oor wat is in jou hand. Wat is jou saak? En wanneer ons dit reg kry om hierdie twee dinge raak te sien, dan bring dit my op die plek waar ek en jy kan verstaan en waar ons kan snap dat God se saak gaan oor my saak. En as ek kan besef dat dit wat ek doen en wat ek goed doen of reg doen, gaan iewers begin en dan gaan het aanhou en dan gaan het eindig. En die vraag dan, baie keer vir my is, hoeveel tyd het ek? Hoe ver is ek gevorder in wat besig is om in my lewe te gebeur? Nou kan ek vir jou sê dat ek is oortuig daarvan, dat wanneer daar teen jou iets gedoen word, wanneer die ou vyand of mense probeer om jou lewe aan te veg, dat ek en jy sal verstaan dat daar's 'n begin en 'n einde in alles wat ons belewe het. Dis my so mooi toe hulle van toe hulle wil ontslaa raak, jy weet, van die volk, sê die farao in Exodus 1 vers 10, sê hy, kom laat ons 'n slim plan teen hulle beraam, sodat hulle nie kan vermeerder nie, en as ons in oorlog raak, hulle ook nie by ons vyande aansluit nie, en teen ons veg en uit die land optrek nie. Nou, ek wil hier moet snap, dat mense dink op 'n manier oor al hierdie dinge. Dis vir my so, dat God het geweet, dat iewers gaan die kerk bedreig word. Iewers gaan ek en jy aangeveg word. En dan bring het my op die plek, wat ons moet sê, waar is ons? Is ons aan die begin? Is ons aan die einde? En ek wil jou graag so bewus daarvan maak, dat miskien is het baie, baie waar, dat ek en jy op hierdie stadium van ons lewens eintlik te maak het met die begin van die einde. Kom ek wys weer vir jou wat ek bedoel, is dat God se saak is al so lank aan die gang en ek en jy is aan die begin van die einde. En somtyds dan dink ek ons mis dit dat ons miskien nie nog baie tyd oor het nie. Ek wil graag uit my hart uit jou bewus maak daarvan, dat wanneer ek en jy so 'n pad met mekaar wil loop en ons oor God se saak wil praat, dat ons miskien net eers 'n oomblik sal tyd vat en sal sê, ek wonder of ek genoeg tyd het. Wat maak ek met my tyd? Want dit is vir God belangrik. Dit wat jy met jou tyd maak. Onthou jy van Moses se ongeduld met die volk? Onthou jy hoe dat hy die wet ontvang het en die volk het intussen 'n goue kalf gebou? Waar trek ek en jy? Ek wil jou nooi om saam met my vir 'n oomblik 'n gebed na God toe te gaan en ons harte en ons gedagtes so in te stel dat ons op 'n plek sal kom waar ons vir mekaar sal kan sê, God is eenvoudig groter. Hy is meer as ek en jy. En daarom, as ek dit in jou hart kan wakker maak, is ek oortuig daarvan dat God vir my en vir jou 'n verskil wil maak. Dankie dat jy geluister het. Die volgende ene gaan oor hoe hulle die bloed aan die deurposte moes gesmeer het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kom na U toe. Ons buig ons harte en ons vra
dat U reddende genade oor ons sal wees. Help ons, soos die volk van ouds, om nie in slavernij vastgevang te wees nie, maar om te verstaan dat U 'n saak het om ons vry te maak. Ons dank U vir U saak in ons lewe. Amen. Goed, sien jou volgende keer. As jy die YouTube video's graag wil raakspoor, kan jy net intik Johnie van Niekerk, of jy kan vra, iewers kry jy 'n skakel, en dan kan jy ook die reeks volg. Hierdie reeks gaan oor die saak. Mag dit met jou goed gaan.